Annie, Dani, hoe begin een tekstafdeling? Wat doen we als eerste? Met ideeën voor stories zeker. Want daar stond jy, moet jy die idee nodig voor jy iets anders kan doen. En dan moet jy hom uitbou, stap vir stap, totdat jy 20 of 30 of 40 of 200 episodes daar uitgekry het. Wat ook natuurlijk ook belangrijk is, is dat daar van alles wat is. Dat is rijk mense, dat is arm mense, dat is jong mense, dat is middeljariges, dat is oud mense. Dit is baie belangrijk, want ek denk die kijkers soek na een snit uit die lewe. Excuse toch, dat is kamer 5. Ja, dit is. Maar mijn vrouw is kamer 5. Ik heb vanmorgen aangekomen, maar was niemand anders. Excuse toch. Mevrouw Du Plessis. Ik zoek naar mevrouw Du Plessis. Ze was in kamer 5. Oh, mevrouw Du Plessis is niet meer hier, meneer. Zij is huis toe, gisterochtend al. Nee, wacht. Ik is haar man en zij is beslist niet huis toe nie. Ik het kon kuier. Sy het haarself ontslaan. Je maakt een fout, dis nie moontlik nie. Ja, is die feit nie, meneer. Ik het haarself help pak. Sy het gesê, sy gaan... Sy het nie regtig gesê waarin sy gaan nie. Sy het haarself ontslaan. Ons kan ons lewensstyl verander wil, dis juist waaroor ek praat. Ek kan geen rede sien hoekom ek nie 'n kind van my eie kan hê nie. Kyk hoe leef ons. Dis alles so sinneloos. Vir my het dit nog altyd sin gemaak. Maar natuurlik, jy het Walkom heen te vlug. As ek betrokke was by Walko, het ek dalk ook sin in iets gehad, dalk. Wat wil jy die graagste hê? 'N kind of 'n deel van Walko? Ek vra 'n vraag vir jou, Luna. Enigheid, wel, slank het my net nader aan jou bring. Jy is na by my, so na by soos niemand ooit was nie. Ja, maar verstaan nie wat ek bedoel, ek voel so nutteloos, so uitgesluit van alles. Miskien is jy reg, miskien moet ek Walko vir die seuns gee. Jy kan nie, nie nou nie. Ons sal al die tyd in die wêreld hê, dis wat jy wou hê, is dit nie? Nee, jy verstaan my verkeerd, Walt. Ek bedoel, kyk, het sal wonderlik wees om meer tyd saam met jou te spandeer, maar... O nee, ek sal myself te veel verwyte as jy jou werk moes los oor my. Jy hoef nie skuldig te voel nie. Miskien is dit die tyd om dinge te los. Jy is nog te jonk om niks te wil doen nie, Walt. Soos ek te jonk is om niks te doen nie. André sal bly. Op voorwaarde, hy word bestuurende direkteur met die nodige aandele. En jy dan?
Ek sal bedank en aanbly as voorsitter van die raad. Moenie oorhaastig besluit nie, Walt. Maar as jy dink dis die regte ding, sal ons by jou staan. Ek stem saam, ja. Andre sal julle bystand en julle loyaliteit nodig hê. Hy sal dit kry, mits hy Walko se belange eerste stel. Hoe sy eie. Ek het nog nooit vir pa aangehits om te bedank nie. Wat denk jy gaan gebeur as Stan Krieger die bestuur van hierdie plek moet oorneem? Stan Krieger? Waarvan praat jy? Wie dog jy dan anders? Stan is die mees logiese keuse. Ek sien. Om die waarheid te sê, het so gruisame moontlikheid nog nooit by my opgekom nie. Natuurlik nie. Want meneer wil net sien dat pa gestraf word, omdat hy vir my en nie vir jou Düsseldorf baas gemaak het nie. Maar ek het nuus vir jou. Ek het hom ten sterkste afgeraai om voort te gaan met hierdie dwaase bedankingsplan. Andre, jy is besig om die ou man te breek. Jy het dit gesê. Ek bedoel na die ou man en soos alle ou mans moet hy gaan rus, Johan. Gun hom dit as jy regtig iets vir hom voel. Ek dink ons moet nou gaan hulle boordel daar te wees. Waar is jou, Johan? Sy kom. Het is vreselijk jammer, dokter. Ons sal het kort hou. Ek voel dat ek aan die mense wat na by my werk eerst wil sê van een besluit wat ek geneem het en wat deur die raad goedgekeur is. Ek het bedank en aanbeveel dat my seun André Foster, die nieuwe besturende directeur van Balco Internationaal wordt. In 1967, we opened a small store. Since then, you've made us part of your life. Where is that place you often meet friends you haven't seen in years? Who is the person there to help you dry away the tears? And who do you think of when it's shopping day? Funny how it's always taking pain. Where do you get a helping hand when you expect it least? And who will help you to raise funds by laying on a feast? And who's got something special for that dinner treat at home? How it's always pick and pay. We're a part of your daytime. We're a part of your night. Pick and pay is your song. We're a part of your life. Pick and pay. Part of your life. Part of your future. Don't let me interrupt. Het is glad nie wat mevrouw denkt, het is nie. Maar my lieve Mimi, dit maak op aarde nie vir my saak nie. Om die waarheid te sê, julle pas by mekaar soos hand en handskoen. Ons sal nooit iets onverantwoordeliks gedoen het nie. Nie ek nie, nie dokter nie. Hoe vervelig. I'll take care of the rest, Mimi. Meet me back at the rooms. Soet nie, dokter. Really, Tom, how could you? Have you no conscience? Shame, poor Mimi. Imagine. Well, I hope you've nearly finished. I don't know how I'm going to live without you. Good heavens. You'll have Mimi. I'm serious. You couldn't be serious if you tried, Tom. As a matter of fact, our whole marriage has been nothing but a joke. We'll both be better off financially if we call the divorce off just for a year or two. You mean you'd be better off? Forget it, Tom.
find yourself a rich sugar mommy. Can't I take you out to dinner? We could. And leave me to pay the bill. With your bleeper for company when you get called out. No, thank you, Tom. I've finished with that forever. Now, if you don't mind, I have a lot to do. And I've got nothing more to say to you except please pay my checks on time. I hate waiting for money. Bye-bye. Lena, jy het regtig baie moeite gedoen. Hy souffle van jou was hemels. Ag, dankie, maar jy het al 100 keer hier geëet. Ja, ek weet, maar het word elke keer beter. En as ek nou enige talent in die kombuis gehad het, dan het ek die resept uit jou uitgewurg. Walt, jy is seker baie trots op jou jong vroue. Ja, maar natuurlik. 'n Port vir julle? Ja, dankie, kom nie. Laat ek skink, pa. En dan moet julle my verskoon. Antwoord jy die telefoon, André, is seker vir jou. Wat bedoel jy ons met jou verskoon? Gaan jy ons alleen nie laat staan? Ek het so half van half afspraak. Verskoon my net 'n oomblik. Stel dit af. Ons kan praat. Daar's hy. Dankie. Cheers. Goed. Goed. Natuurlik, so gou as moontlik. Ja. Was vir Cecile, sy moet huis toe gaan. Ek sien jou neem, Cecile. Kry jou goed. Wat is dit? Tom is dood. I, Thomas Lister Sinclair, hereby revoke and annul all previous wills and testamentary dispositions made by me. 1. In accordance with my father's wishes, I bequeath his art collection, consisting of 2 Pirnieffs, 3 Maggie Loebsches, 2 Walter Battises, 1 each of Gustav Preller and Henry Matisse, to the Johannesburg Art Gallery. But that's ridiculous. They're worth a fortune. They never belonged to him, Mrs. Sinclair. He only had usufruct to his death, after which the original stipulations of his late father's will became binding. He never told me anything about this. I find the whole thing very suspicious, to say the least. 2. To Esther Willemse, my dearest Nena, who loved me and cared for me like a mother, I leave nothing, as Marlborough Mansions has already been registered in her name, in accordance with my father's wishes and with my blessing. 3. However, all the personal possessions which I inherited from my father I hereby leave to her as a token of our mutual love and thanks. A list of items is hereby attached as an addendum. 4. I appoint my wife, Cecilia Jacomina Hendrika Sinclair Nerulofsa, as the sole and universal heir of all the residue of my estate and effects, whether movable or immovable. But there's nothing left. 5. Also, in accordance with my father's wishes, as honorary debt to my half-brother, Andrew Windsor Willemsen, policy number CJY153784, for the amount of 30,000 rand. And to my half-sister, Margaret Rose Willemsen, policy number AX426901, for the amount of 25,000 rand. Andrew and Margaret Willemsen being the natural children of my father Andrew Lister Sinclair and their mother Esther Willemsen. Thank you.
Donna? I can't believe the news about Dr. Sinclair. It came as a great shock for all of us. Mrs. Sinclair is waiting for you in your office. She said she had to see you, so I thought it best for her to wait inside. Of course. Moes jy nie maar vandag liever eers gerus het nie, Cecile. Ons sal al die reëlings tref. Jy hoef jou regtig oor niks te kwel nie. Ek was vanoggend by die bank en kan jy dit glo? Alles is gesluit. My kredietkaart, my cheque-rekening, alles. En dis myne. Ek bedoel, as die egskeiding deurgegaan het, dan was dit alles myne. Nou toch ook? Misschien kan jy my hiermee help. Dit het daar in die huis rondgelek, het het amper weggesmuit. Dis 'n gewaarborgde cheque van my pa. Ek wonder of jy asseblief hulle sal vra om so gou as moontlik my naam uit te maak. Ek sal met my pa praat. Miskien het Tom sekuriteit gebied. Maar julle gaan toch sekerlik nie nou vir my vir sekuriteit vra nie. Ek weet nie, Cecile, dis 'n groot bedrag geld. Dan is ek gereneer. Hoe is dit? Is jy nou tevrede? Nou het jy hom dood. Seker 'n lekker gevoel. Jy sê goed sê nie. As jy hom nie self doodgemaak het nie, dan het hy hom oor jou doodgemaak. Tot sins mevrou Du Plessis. Thompson. Of liever, sy pa. Tom is dood. Jou lewe lê voor hom toe. Like hell. Shh, die mense kan jou hoor. Hy het my gereneer, Nora. As prus. Ek sal in hierdie leeftyd nooit sy damn skuld kan afbetaal nie. Ek is bly jy is terug, maar jy het die hele ceremonie gemis. So what? Wie wil nou getuie wees by so 'n guy, Fox? Kom ons gepraat in die studeerkamer. Ons het lanklaas gekuier. Nee, Nora, ek is lus vir 'n party. So, wat sê die testament? Die een onthulling na die ander. Wat bedoel jy? Kom, ek stel dit so. Tom het boeties en sissies gehad waarvan ek nie geweet het. Hy verstaan nie. Is vir my weer glashelder. Ek verstaan nou waarom ou senator Sinclair my altyd op afstand gehou het. En ook hoekom Tom altyd so behep was met die Willemses. Jy sien, ou senator Sinclair het na sy vrou se dood by sy kombuismeid geslaap. Dis waar het gegaan het. Ou Esther Willemse en haar twee basterkinders. Mevrou Du Plessis, kom ons vat 'n vredesdop. Jy weet, jy het vir almal, maar veral vir my, die grootste guns van my lewe bewys, toe jy vir Tom sy laaste inspuiting gee. I think you've had too much to drink. You are quite right. Oh,
I only realize now how bad Tom's eyesight really was. Be a good girl, get me another. Tom was right. You are a common tot. Let me go. Get out of my life. Life? What do you know about life? You spent the best part of it on your back. Cecile! Nosray! You miserable little whore! You pathetic and you old, Cecile. I pity you. In 1967, we opened a small store. Since then, you've made us part of your is life. Where is that place you often meet friends you haven't seen in years? Oh, who is the person there to help you dry away the tears? And who do you think of when it's fine. Shopping that's day? That's it. Funny how it's always taking pain. Where do you get a helping hand? Can you expect at least? Who will help you to raise funds by laying on a feast? And who's got something special for that dinner treat at home? Funny how it's always pick and pay. We're a part of the daytime, we're a part of your night. Pick and pay is your song, we're a part of your life. Pick and pay, part of your life, part of your future. Gemaak precies soos hy gesê het, hulle moet. Dis die mooiste ding wat ek nog ooit gehad het. Nora. Hierdie is echte diamante. Ach nee, dis seker sommer nagemaak is. Is die ware Jakob. Het jy enige idee wat het sou kos om so 'n ding te koop? Kom in jy nou. Waar sy Mickey geld vandaan kon kry om so iets te kon bekostig? Hy het hard gewerk op die boot, hy het gespaar, hy sê hy het alles gespaar. Nora, daar is 'n groot skroef los iewers. Hy het nie gesteel nie, as dit is wat jy wil sê. Hy luister nie na wat ek sê nie. Nick het 'n probleem gehad. Hy het dit nie gesteel nie. Ek sal dit nie glo nie, nooit. Hy is opvleend en Hy wrak buitebeheer met sy vuiste, maar dis al, hy is nie 'n dief nie. Hy was in die verbeteringsskool oor motordiefstal. Wat probeer jy my nou wys? Oor aanranding. Aanranding sê ek, hy was in die verbeteringsskool oor aanranding. Hy is onskuldig bevind oor aan kardiefstal. Ja, op 'n tegniese punt. Nora, dit sal nie help om te maak asof daar niks verkeerd is nie. Nick het hulp nodig. Loop. Loop liever voor ek jou uitgooi. Niemand praat so oor my kinders nie. A good night with a good wine. Dion, ek moet nie bed kom. Asseblief. As jy nie loop nie, gaan ek skree.
Wil je schreeuwen? Oh, lekker woonstelletje. Dankie. Dat is al wat ik nodig heb. Dat is amper te groot voor mij. Je hebt gasten gehad. Een vriendin. Kom zit bij mij. Joanne, ik is zielsongelukkig zonder jou. Het is te laat, Dion. Los dit. Je bedoelt niet wat je zei, nee. Ik is niet kwaad voor jou, nee. Ik is net teleurgesteld. Hoe komt je met mij gezien is ongelukkig? Wat zou dit helpen? Ik heb in elk geval niet je slaanzak gevoerd. Je hebt mij nou genoeg gestraft. Ik heb veranderd. Van je mij gelost, was ik een ander mens.